Goeiedag alle Christkerk familie. Ek groet u in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus. I greet you in that wonderful name of the Lord Jesus Christ once again. So we come before you this morning, before the Lord, and we bring a message through him. So hierdie boodskap het vanochtend vroeg gekom. Het was so 'n wonderlike experience geweest dat het so gedonder weer en die blits het so geslaan en my opa het altyd met so 'n boodskap gekom. Toe ek nog baie jong was en het altyd gesê, die story vertel van toe God met die Israëlieten praat in Moses' tyd en toe hulle hoor, toe klink het soos donder weer en hulle het gevrees, maar ons as kinders van die Here, om daarin te hoor, om daarin donder weer so te hoor en te sien dat God met ons is in die hemel en ons kan hom sien in die natuur, was so 'n wonderlike belevenis gewees en ek het hom so gaan bid. So ons gaan oor na 'n boodskap vandaan en dit is in Genesis 39, maar ek wil begin van vers 7. So ek wil net so 'n opleiding gee van hierdie story. Het gaan oor hoe Josef, hoe hy verkoop was deur sy broers en hoe hy verkoop is aan Potifar wat 'n groot kop gewees het. Hy was in beheer van al die armies in Egypte en hy toe nog vir Josef gekoop as 'n slaaf en hy kon sien God was met Josef gewees en van alles wat Josef gedoen het, was goed. Hy het alles het goed en alles het uitgewerk in die hande van Josef deur Godse genade. Die Heer het ook op my gebring dat ek moet 'n bietjie dieper hieroor ingaan en daar's 'n paar dinge wat mense moet hoor in hierdie skrif wat die Heere self wil uitbring. Onthou, ek is maar net die mondstuk, soos die woord sê, hy is die pottebakker en ons is die klei en hy vorm. So ek gaan lees van vers 7 af, so dis Genesis 39 vers 7, ek gaan dit in die Afrikaanse vertaling doen, en dit sê, na sy bevordering in sy eienaarse huis, het die eienaarse vrou na Josef gekyk, en vir hom gesê, kom slaap by my. So hierdie stukje vir my is wel wonderlik, ek gaan een bykie aanlees, maar ek wil net gauw bykie net dieper ingaan op hierdie skrif aaneenlik, van Josef, voor die tyd het Josef gewerk vir hierdie man, maar toe hy bevorder word, toe hy een stap opgaan, toe hy een hoër posisie kry, toe word hy gesien. En deur wie word hy gesien? Hy word gesien deur hierdie vrou. En hierdie vrou het gesien, die skrif net voor dit sê, dat hy was frisgeboren, hy was 'n aantreklike man gewees. En sy sien dit oor die eerste keer nadat hy 'n bevordering gehad. Hy was aantreklik gewees en hy was frisgeboren voor hierdie bevordering. Maar toe die bevordering kom, toe sien die eienaars Potifar se vrou hom. En die eerste ding wat sy toe sien is sy liggaamsbou en hoe mooi hy is. En sy sê, kom slaap by my. Wat so wonderlik is, ek gaan een bykie aanlees na vers 8 en dan gaan ons een bykie verder praat oor hierdie skrif. Maar hy wou nie. En hy het vir sy eienaarse vrou gesê. So ons kan kyk hier, toe sy met die aanleiding kom om met hom te slaap, toe hy dit sommer beantwoord, hy het sommer toe 'n antwoord gegee hier. En hy sê vir maar die woord sê maar hy wou nie en hy het vir sy eienaarse vrou gesê, meneer steer hom aan niks van dat ek hier is nie. Wat hy besit, het hy onder my sorg geplaas. Daar is niemand wat in hierdie huis meer gesag het as ek nie. Hoor die woorde wat hy spreek en hy praat met die eienaarse vrou, dat selfs die gesag wat hy het is hoor as sy, dat niks as niks hoor as hy in daardie posisie, as die eienaar nie by die huis is nie. So God stel ons in so'n posisie op die einde van die dag. As jy 'n kind van die Here is, hy sit jou in so'n hoë posisie, hy sit jou so hoog, want hy is 'n God, hy is die God van die hoogtes, en hy sit jou in 'n hoë posisie, dat jy is die hoogste gesag in daardie situasie wat jy is. So hy sê, wat hy besit, daar is niemand wat in hierdie huis meer gesag het nie, meneer het niks van my teruggehou nie, so God hou niks van ons terug nie, behalwe vir u, want u is sy vrou. Hoe kan ek so 'n verkeerde ding doen? So die wysheid, hy is 'n jong man, en hy het wysheid, want toe sy hom aanspreek om te sê, en sy verlei hom, sy sê vir hom, kom slaap met my. Toe kon hy vir haar sê, hoe kan ek so 'n verkeerde ding doen? Ek sal mos teen God sondig. So sy godlikheid aan hom, wat God hom geleid en het groot geraak op daardie fondasie, as 'n Israeliet, as 'n Jood het onder die wette groot geword, al is hy verkoop, het sy beginsels het nie weggegaan van hom af nie. Ons kon sien dat God het hom gevywe, hy was gevywe in die oor van die Here, van alles wat hy gedoen het en alles wat hy beplan het om te doen, was suksesvol gewees.
So sy het net direct na toe ervaar sê nee, direct sê van nee, ek kan nie, dit is sonde, want ek gaan sondig in die oë van die Here. Sê sy en toe besluit sy en sy sê sy het, dis vers 10, sy het dag vir dag by Josef aangehou, maar hy het bly weier om by haar te gaan slaap. En vers 13, toe gryp Potifar se vrou hom aan sy klere en sê, kom lê by my. Maar Josef het buiten toe gevlug. So ek sit toe gestaan met hierdie skrif, ek hou net bietjie openbaar op hierdie skrif, en dat ons gaan kyk na 'n paar dinge wat hier gebeur, toe jy 'n bevordering kry, toe jy in 'n hoër posisie is. Geestelik of fisies, as jy bevorder word, is daar altyd mense wat sien. En al is dit nie 'n groot ding vir jou op die einde van die dag nie, als dit 'n klein bevordering, dit beteken dit is 'n klein ding vir die mense of die oog daar buiten nie. So hy het hierdie posisie gekry en mense het hom beginne sien, die vrou het hom beginne sien, maar hy het sy werk korrek gedoen. So ons kan kyk dan hier verder gaan hy aan en hy spreek aan en hy sê vir haar, maar dit is 'n verkeerde ding en hy kan nie sondig, want hy gaan sondig teen God. En sy het toe daarna dag vir dag, het sy vir hom, by hom aangedring, kom slaap by my, kom slaap by my, tot op 'n punt waar sy dit nie meer kon vat nie, en sy het hom gegryp, en sy het hom gesê, sy het sy om aan sy kleren gegryp en gesê, kom lê by my, het sy het geforceer, van hoeveel keer was daar nou al nee gesê vir haar. So hier is dieselfde met sonde, dieselfde effek met sonde, ek self sal met die Here praat of gepraat en weer sê, maar hier is spesifieke ding wat ek verkeerd doen, Vader, leer my hoe om ontslaat te raak daarvoor, en hier gee die Here 'n skrif, en hy sê, die heel eerste keer toe spreek Josef dit aan, en hy sê nee, en dag na dag na dag het hy gesê nee, dieselfde geval gebeur in Markus 1 vers 12, in Matteus 4 vers 1, en Matteus 4 vers 3, en dan staan daar dat Jesus word versoek, dis net nadat hy gedoop is, gaan hy in die gees in die woestyn, en hy word versoek deur die duivel. Matteus 4 vers 3 sê, die versoeker, dis die versoeker wat hom versoek, so dan gaan jy ook kyk in Jakobus 1 vers 13, sê hierdie skrif weer dat, ons word nie versoek deur God nie, maar ons word versoek deur die duivel, God versoek ons nie. So ons kan gekyk, ek gaan vir die skrifie lees daar, hy sê vir ons, ek gaan net vinnig kyk hier vir hierdie skrif, Jakobus 1 vers 13 sê, let no one say, when he is tempted, I am tempted by God, for God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. So ons kan sê, as jy versoek word, en daar is 'n versoeking op jou pad, God laat het toe ja, maar hy versoek jouself nie. Ons kan sien in Job 1 vers 4, gaan ons aan en die duivel, God gee die toestemming vir die duivel om vir Job te versoek. So God laat het toe, maar nie tot 'n sekere extent. Daar is 'n nou ander skrif wat sê, but each one is tempted, dit is ook Jakobus 1 vers 14, when he is drawn away by his own desires. Daar is 'n ander skrif wat sê dan ook, dat God sal jou nie beproef bo jou vuurmaakplek nie. So nêrens nooit sal hy dit doen nie. Ons kan verder gaan kyk, hy sê, met Josef se story, hy was in 'n paar laagtes, en hy was verhoog in 'n paar hoogtes. So die eerste laagte is, toe hy 'n jong seun was, en hy kry drome, en wat gebeur is sy broers, hy vertel vir sy pa, en hy vertel dit vir sy broers, en sy broers begin hy jaloers raak. Sy pa beloon hom, en sy pa geef hom die kleed met al hierdie mooie verskillende klere in, en toe kan die broers, sy broers sien dat sy pa, dit is sy pa se gunsteling seun, en deur dit is sy hart opgebou, en deur hierdie hart het hom verkoop, so hy is in 'n put gegooi, en hy sit in 'n laagte, en hy kom uit hierdie laagte, en hy kom in Egypte, en hy word verkoop aan hierdie karavaan, mense wat verbykom, en dis mense wat koop en verkoop, en hulle kom in Egypte, en Potifar koop vir Josef as om hom te kom dien, en hy is suksesvol in wat hy doen daar, hy kry 'n hoë posisie, hierdie vrou strap in, en sodra jy in 'n posisie is wat die duivel sien, jy is in 'n hoër posisie, dan begin hy aan te val, en hy gebruik jou swakhede teen jou, want hy weet wat die swakhede is. So, in hierdie geval, wil hierdie vrou met Josef
omgang het. En Josef het klaar gesprek, so wat een goede ding is, je spreekt jou fouten aan die heel eerste keer, en daarvan raakt het beter en beter, want as jy het een keer kan aanspreek, gaan het elke keer kan aanspreek. Ons kan sien, sy het het dag vir dag, het sy by Josef aangehou, maar hy het bly weier. So die selfde met die Here Jesus Christus, toe in die woestyn is die duivel gekom, die duivel het hom nie op die 40ste dag versoek nie, maar die duivel het hom 40 dae versoek. So dis ek om die skrif ook kan sê, dat hy was getemd. Hy was getemd en hy was ook in daardie situasie waar hy ook kan sê, ja, maar ek was daar deur, ek weet hoe julle voel. Want die Here wat ons dien, weet precies waar deur ons gaan. Hy weet ons foute, hy weet ons sonde, hy weet hoe zwaar dit is om daar deur te gaan. Hy was getemd, vir 40 dae moes hy daar deur gaan. So hy weet precies hoe dit is om mens te wees. Hy weet precies dat die sonde trek jou af. As 'n kind van die Here sal die duivel jou dag na dag na dag na dag versoek. Maar hoekom sal hy jou dag na dag versoek? Hier sê die skrif, na sy bevordering, so ergens in jou leven, op 'n seisoen of in 'n seisoen, sal daar bevorderings wees. Die vraag is, hoe gaan jy dit doen? Wat gaan jy doen om hierdie bevordering te hou en om te groei in die Here? Ons is allemaal mens, de Hebreërs praat van die vlees en die geest aan teenoor mekaar en hulle worstel. So, dit is die probleem, maar al die jare, dit is maar hoe dit is. Toe die duivel inkom en hy bring sonde in die wereld, toe is die vlees sondig. So, wat gebeur nou met ons? Ons sit met hierdie selfe situasie. Dit het nog nooit verander. Die enigste probleem is, sin has been multiplied, het is die volume is opgedraai. Sonde is die sonde wat het was in die dag van Noach nie. Noach het nie hierdie goedes gehad wat ons het vandag, waar ons met cellfone sit, waar ons met internet sit, waar sonde recht die dag 24/7 word dit geannounced nie. Jy, kinders kan op hulle fone gaan, jongmense kan op hulle fone gaan, oorwale gaan, is sonde en alles wat hulle doen. Daardie tyd was die drank verkoop, soos het vandag verkoop word nie. Daardie tyd was dinge nie gesien, jy moet sekere plekke toe gaan vir sulke dinge. Hier sien jy in die publiek, hier so sien jy het oorals. So die sonde het so baie in hierdie tyd en in hierdie dag, dat ons moet het aanspreek die heel eerste keer, as dit ons begin aanval. En dier hierdie aanspreek kan ons dit oorwin. Ek het gepreek een boodskap oor die vrees, die twee type vrees, en dan die belofte in die een vrees en die ander vrees wat oorkom moet word. So dis dieselfde met sonde, want sonde en vrees gaan saam. Die Here sê, daar moet geen vrees in die kinders van die Here is, want as die gees van God in jou is, is daar geen vrees nie. So in hierdie geval sit ons nou met Potifar en ons sit met Josef en ons sit met die vrou met hierdie drie mense in hierdie situasie, en hierdie man het 'n groot respect, Potifar, vir Josef, as gevolg van wat hy sien wat die Here doen in Josef se lewe. So hierdie man is 'n Egiptenaar, hy ken nie God nie, hy ken sy God, hy aanbid sy God, hy weet van Josef se God, maar hy kom beleef dit en hy sien hoe Josef se God werk met Josef. So wat vir my so fantasties is daarvan, is dat selfs 'n sonde kan jou God sien. As jy in die straat loop en jy is daar buiten en jy alles sien, jy is 'n kind van die Here, gaan hulle sê, daarie is 'n kind van die Here, daarie is 'n diener. Hulle gaan jou een of ander naam noem, dienskneg, pastoor, geliefde, iets soos dit, van hulle sien dit. So daar is klaar oog daar buiten wat kyk op jy, om te sien hoe en waar jy sit. So as jy 'n kind van die Here is, en jy is daar buiten, en die mense aanvaar jy as 'n kind van die Here, al praat hulle teen jou, of hulle praat met jou, word jy nog steeds gesien as 'n kind van die Here, jy is 'n ambassadeur. Ons moet begin om besef hoe ons dinge sê en hoe ons dinge doen daar buiten, want dat siele wat moet gered word, hierdie Potifar kon sien dat Josef is gevywe in die oor van die Here, en deur dat het Potifar sy huis het gegroei, was ook geseen, en toe die leen inkom, weer eens 'n leen van 'n vrou af, besef Potifar uit kwaad uit, en hy sluit van Josef toe in die tronk, en in daardie tronk is hy toegesluit. Die Here beplan dit so dat hy is toegesluit met die koningse mense wat daar toegesluit is. Al hierdie werkers wat onder die koning, onder
Egypte onder die Farao is, is hulle in, is hy ingesluit. En die Here verhoog hom weer eens. So hy is verhoog in sy ouers huis. Hy is verhoog in as 'n diener, as 'n diensknecht in sy hoof, in sy baase huis. En hy is verhoog in die tronk as hy verhoog. So ons het met drie verhoogings. En elke verhooging, elke tribulation, elke test, elke hoogte, elke laagte het Josef geslaag. He was a faithful servant. Dat is een fantastische skrif wat sê dat van die pennings wat gegee was, die eienaar gee die pennings, hy gee die geld, die loone gee, en hy gee vir elke een, en hy sê as ek terugkom met julle my wees wat julle aan mee gedoen het, die een wat vyf gekry het teruggebring, en hy sê, well done good and faithful servant. So ons kan sien, hierdie is a good and faithful servant vir God, dus kom God om kon deurbraak, dus kom hy gefavored is in hierdie geval, en dat hy tot by Farao kan kom, dat hy dan op so'n hoë positie geplaas is, as gevolg van die beginsels wat hy op groot geraak het. Hy het nie op die Egyptiese beginsels gegaan nie, hy het gegaan op die beginsels wat hy by sy ouers en by sy voorvaders geleer het. Hy het gegaan volgens die wette van die skrif, van die woord, van die boeke, van die skrifte wat hulle gelees het, en dier hierdie skrif het die Heer hom so hoog geplaas. So maak jy saak in watse situasie, in watse tyd, in watse posisie ons is nie. As jy beginsels het, jy het goeie beginsels, en jy is op een grond, fondatie groot gemaakt, wat jy die Heere dien, en ons praat van die Heere van die hemel en die aarde, die hemel van Abraham en Isaac, die Heere van Jacob, die Heere wat sê ek is, daardie God, ons praat van daardie God, van ons kan sien in die dag van Egypte het, Potifar het ook sy eie God gehad. Hy het sy eie God gehad, hy kon sy eie dinge doen. So die Heere is in hierdie posisie waar ons is, sodra jy een bykie gepromoot word, of een bevordering krijg, is die duivel daar om af te breek. Hy gebruik nie net, hy val jou nie meer direct aan nie, hy val jou aan met mense rondom jou. Die man het van God spreek en hy sê, dat ons moet ons verlede achter ons sit, en ons moet het vergeet. Maar dit mense rondom jou, en die duivel gebruik mense om jou verlede altyd op te bring, maar onthou, jou sondes is weggewas. Ons kon sien, Josef kon op die einde van die dag, as tweede in charge van hierdie Egypte, kon hy sy broers vergewe. Sy broers het hom seer gemaakt, sy broers het hom leens vertel teen hom, maar hy kon op die einde van die dag, kon hy sy broers vergewe. So ons moet kan leer in hierdie Josef story, dat elkeen het die Josef story in hulle lewe. Daar is tye wat jy gaan in die laagte wees, en daar is tye wat jy in die hoogte gaan wees, dit hang net af waar jy gaan staan, en hoe sterk jy op daardie fondatie gaan wees. So ons kyk daarna, en ons sê vir onsself, maar as ek op so'n fondatie groot geword het, gaan ek dan sterk staan, ek gaan verskrikkelijk sterk kan staan, maar as ek op 'n ander type fondatie kan groot raak, hoe sterk kan ek wees? So gaan ondervra jyself, op watse type fondatie gaan ek my plaas, of op watte fondatie het ek groot geword, gaan ek verandering bring in my lewe, dat ek op 'n stevige fondatie is, in plaas van op sand staan, gaan ek op die rots staan. So hierdie fondatie is 'n baie belangrike ding, van hierdie fondatie, wat Josef op groot geword het, het hom gebring tot 'n hoë posisie in Egypte. En so'n hoë posisie het hom so baie respek gebring, dat Farao het hom als toegelaat om te doen. Wat even hy besluit het, die sele posiesie wat hy gehad het by Potifar, het Potifar om als laat doen, en nie bekommerd gewees daar oor, nie oor die brood wat hy eet, niks nie, hy was in als van charge gewees, God het hom getoets in daardie posiesie, om te kyk, gaan ek jou in 'n hoër posiesie kan vertrou, so onthou dat al, maak jy saak wat sy posiesie, wat sy bevordering jy het in die leven nie, of het dit 'n geestelike bevordering is, als het aanmoediging, al wil, is het om net 'n persoon aan te moedig, dis 'n bevordering, iets wat hy nog nooit voor hom gedoen het nie, iets niets in die lewe, dis 'n bevordering, as het van die Here afkom, 'n bevordering van die Here af, en dan gaan daar aanvalle wees, en dit gaan nie net een aanval wees, maar dit gaan vir daar aan een wees, tot op 'n punt waar dit fisies gaan beginne word, en dan moet jy kan weghardloop, van my titel van hierdie, ek het skoon vergeet om vir julle te sê, maar die titel van hierdie preek is eintlik hardloop soos Josef, so jy moet hardloop soos Josef, soos Josef kon dag na dag na dag nee sê, maar toe dit fisies raak, toe hardloop Josef weg van hierdie situasie af, hardloop weg van hierdie temptation af, en
die vraag is, waartoe hardloop jy? En die antwoord is altijd, jy hardloop naar die voeten van die Here toe. Jy hardloop naar een medebroer en medesister toe. En wie jy vertrouwen kan het. Jy hardloop naar een man van God toe. Jy hardloop naar een pastoor toe. Enige man wat jy vertrouwen hou, gaan hardloop jy na. Sisters, enige vrou wat jy vertrouwen hou, gaan praat. Als daar zo'n aanval is dat jy weet, fysisch moet jy weg hardloop. So kom ons hardloop soos Jesus vandag, soos Josef vandag, en ons hardloop weg van hierdie situasie, omdat ons spreek om aan die eerste keer, as die situasie, as die temptation gebreek, ons spreek om aan, zodat ons onszelf kan vryspreek van hierdie situasie, en dan ons sien, vandag gaan daar aanvallen wees, dat dit gebeur met die Here Jesus Christus, nadat hy tot dier die doop is, en die Heilige Geest het op een geval, was hy aangeval dier die duivel vir 40 dae. Ons kan diezelfde situatie sien hier, Josef was getempt, en die temptation was daar vir dae gewees. Elke liewe dag was daar die temptation daar gewees. En wat doen hy? Sy grootste besluit is, hy hardloop weg van hierdie temptation af. So as jy nie dit meer kan hou nie, en jy kan nie meer dit vat in daardie situasie nie, hardloop naar die voeten van die Here toe. Hardloop weg van hierdie situasie en gaan hardloop naar die voeten van die Here toe. Vandaar sy belofte daar. So die Here was getempt, ons weet het, so laat ons dan weer, temptation is deel van hierdie lewe. Temptation is deel van hierdie positie wat ons in is, en is deel van hierdie bevordering wat ons in is. So onthou asseblief hierdie bevordering. Onthou as daar bevordering is, maak jy saak in wat is situasie nie, dat daar gaan een temptation kom. Maar ons as kinders van die Here moet sterk staan, ons moet het aanspreek, en as het dan so kom in een situasie, waar jy dag na dag na dag, met hierdie specifieke selfde situasie, dis die verskillende situasies. Ons kan sien, dis die selfde situasie, wat jou dag na dag gaan vat, so, op die einde van die dag, as jy dan sterker wil wees, moet jy weg hardloop, jy hardloop soos Josef, en jy hardloop weg, en jy hardloop naar die voeten van die Here toe. So ek wil jy weer eens bedank, en ek hoop al die kruiskyk familie, gaan hierdie word bemoedig deur hierdie woord, en mag jy een geseënde dag het, en ek wil net vir jy sê, baie dankie, hardloop soos Josef, en hardloop naar die voeten van die Here toe. Geseënde dag vir julle, amen.